Vrienden, goeiemorgen. Saterdag 16 oktober, koffiekuier 569. By ons is die wind weer in die waai vandag. Hy het donderdag lekker gewaai, gister was hy so bietjie stiller, en vandag lyk het vir my gaan hy sommer op 'n oordentlike 445 km uur iewers ter draai. Ons is by Openbaring 12, en ek het in my voorbereiding lang gedink oor Openbaring 12, want dat is so verskriklik baie wat mense daaroor kan sê. Openbaring 12 lei die laaste, die derde hoofdeel van die Openbaring boek in, dis nou hoofstuk 12 tot 22, en dit fokus dan nou hierdie hele gedeelte op die tyd tussen die eerste kom van Jesus Christus met sy geboorte en sy menswording, en sy tweede kom, sy wederkomst. En dit vertel vir ons dan nou eintlik, Johannes sien in die visioen, en hy vertel vir ons, wat is die verlossende uitwerking van Godse oordeel in die geskiedenis? Hoe moet die mens die geskiedenis verstaan op 'n manier ook in terme van God wat betrokke is by die mensdom met sy verlossing en sy oordeel? En dan lees ons in hoofstuk 12 so drie verhale eintlik. In die eerste gedeelte van hierdie verwagtende vrou waaruit die Christus gebore is, wat in stryd is met die draak. Dan in vers 7 tot 12 lees ons van die stryd tussen Michael en sy engele en die draak, en dan van vers 13 af lees ons van die draakse verdere oorlog dan nou teen die geloofsgemeenskap hier op aarde. Nou, kom ons lees hierdie gedeelte, en dit is eintlik so beeldryke gedeelte, volg dit saam met my, Openbaring 12 vers 1. Toe daar 'n groot teken in die hemel verskyn, daar was 'n vrou met die son as kleed om haar, die maan onder haar voete, en op haar kop 'n kroon van 12 sterre. Weer hierdie 12 simbolies nie van die 12 apostels en die 12 aartsvaders. Sy was swanger en het geskree van die pyn, want die geboortepyne was daar. Daar het ook 'n ander teken in die hemel verskyn. Daar was 'n groot vuurrooi draak met 7 koppe en 10 horings, en op sy koppe was daar 7 heersers krones. Sy stert het 1/3 van die sterre van die hemel saamgesleep en hulle op die aarde gegooi. Die draak het voor die vrou gestaan wat op die punt was om 'n kind te kry. Hy wou haar kind verslind sodra sy hom in die wêreld bring. Sy het 'n kind in die wêreld gebring, 'n seun, bestem om al die nasies met 'n ysterscepter te regeer. Haar kind is egter weggeruk na God en na sy troon toe, en die vrou het na die woestyn toe gevlug waar God vir haar plek gereed gemaak het, sodat die mense haar daar 1260 dae lank kon versorg. Daar het toe oorlog gekom in die hemel. Michael en sy engele moes oorlog voer teen die draak. Die draak en sy engele het oorlog gevoer, maar hulle is verslaan. In die hemel was daar geen spoor meer van hulle te vind nie, want die groot draak, die slang van ouds, wat die duivel en die Satan genoem word, en wat die hele wêreld verlei, is uit die hemel uitgegooi. Hy is op die aarde gegooi en sy engele saam met hom. Toe het ek 'n stem in die hemel gehoor wat hard uitgeroep het: Nou het ons God die redding gebring. Nou is sy mag en koningskap hier, en die gesag van sy gesalfde. Die aanklaer van ons medegelowiges is uit die hemel uitgegooi, hy wat hulle dag en nag voor ons God aangekla het. Hulle het self die oorwinning oor hom behaal, danksy die bloed van die lam en die boodskap waarvan hulle getuig het. En hulle het nie hulle lewens so lief gehad dat hulle onwillig was om vir hom te sterwe nie. Daarom, hemel en die wat daarin bly, verheug julle. Maar vir julle, land en see, wag daar ellende, omdat die duivel na julle toe gekom het, met groot woede en met die wete dat hy min tyd het. Toe die draak sien dat hy op die aarde gegooi is, het hy die vrou agtervolg wat die seun in die wêreld gebring het. Maar aan die vrou is 2 groot arensvlerke gegee, sodat sy na die woestyn na haar plek toe kon vlieg. Daar word sy die hele vasgestelde tyd weg van die slang af versorg. Die slang het toe 'n stroom water soos 'n rivier uit sy bek agter die vrou aan uitgespoeg, sodat sy deur die stroom meegesleer kon word. Maar die aarde het die vrou te hulp gekom. Dit het oopgegaan en die stroom opgesluk wat die draak uit sy bek uitgespoeg het. Die draak was woedend oor die vrou en het weggegaan om oorlog te maak teen haar ander nakomelinge wat die gebooie van God nakom en aan die getuienis vashou wat Jesus gelewer het. Die draak het toe op die seestrand gaan staan. Lees asseblief hierdie gedeelte weer mooi deur, vriende. Die eerste 6 verse word dan nou hierdie swanger vrou geteken as bekleed met die son, die maan onder haar voete, 'n kroon van 12 sterre op haar kop, en hierdie 12 sterre op haar kop weer simbolies van aan die een kant die 12 apostels, die kerk van die Nuwe Testament of die 12 aartsvaders van die Ou Testament, die stamvaders. So die vrou stel eintlik hierdie messiaanse geloofsgemeenskap voor van waaruit Jesus Christus gebore is.
Die draak word geteken, word beskryf as die slang van Genesis 3, die slang van ouds nie, wat ons door die duivel, die Satan is. Hy is die verleier van die bewoonde wereld, hy is moorddadig, hy is gewelddadig, en het lyk asof hy baie mag het, want hy het 7 kroone op sy koppe. Maar selfs sy mag word oortref deur die lam, wat baie kroon het, ons gaan in Openbaring 19 van daarvan dees weer, maar hierdie draak, sê Johannes vir ons in die visioen, hy kry dit reg om 1/3 van die sterre van die hemelwesens eindelijk, saam met hom te neem en opstand teen God en sy seun, want die draak wil die Christuskind verslind, maar met Christus se opstanding en sy hemelvaart, is hy weggeneem en in Godse bestaan opgeneem, van waar hy regeer. So die draak, die Satan het sy aardse gevecht teen Jesus Christus verloor. Die geloofsgemeenskap, gesimboliseer deur hierdie vrou dan nou, is echter nog steeds in stryd, want is in hierdie tyd tussen Christus se eerste koms en sy wederkoms, en in hierdie tussentyd word hierdie vrou, die sy tyd beskryf as woestyntyd, nee. In hierdie woestyntyd simbolies voorgestel is 1260 dae, wat ons nou die dag ons oor gepraat het, dit was 'n tydperk van so 3,5 jaar, waar hulle gesê het, alle goed wat sleg is in die lewe, wat so 3,5 jaar siklus, dan raak dit weer beter. Maar in hierdie woestyntyd word hierdie vrou, dan nou hierdie kerk van die geloofsgemeenskap, deur God self versorg. So as die draak dan nou sien, maar hy kan nie met haar regkom nie, en die Christuskind is opgeneem, dan wend hy om tot die hemel, en hy begin oorlog voer. En dan lees ons van vers 7 tot 12, van die stryd tussen Michael en sy engele, en die draak en sy engele. Nou, daar is heel wat verskillende menings oor die precieze uitleg en die interpretatie van die stryd. Ek glo echter saam met die klompie theoloog, dan, dat hierdie verhaal van Michael en die engele, dat het eindelijk sin speel op die kruisgebeure. Dit maak in die vertelling van Openbaring en die visioen net chronologies meer sin, maar hoe dit ook al sê, die verhaal wat vertel word van Michael met sy engele wat hom oorwin het, is eindelijk net daar om te sê, vir ons as gelowiges, die mag van die Satan is gebreek. Die oorwinning oor hom is reeds behaal, en dat hierdie oorwinning uiteindelijk ook volledig sal wees. Die verlossing, die heerskappy van God het deurgebreek, en hierdie aanklaer, soos wat Johannes die visioen sien, het sy posisie verloor, hy is uit die hemel uit gegooi, hy is uit die hof uit gegooi, en hy kan niks meer doen nie. So, in die bloed van die lam, wat weer verwys na die kruisgebeure, is daar die getuienis, dat selfs in doodsgevaar, in 'n klomp moeilikheid wat ons kan beleef, kan ons as gelowiges, die kerk, kan ons moed hou, kan ons volhou, kan ons vorentoe gaan, want die Satan, die draak, is reeds oorwin. En dan is dit so prachtig daar van vers 10, sy tweede deel af, wat die hemel getuig, en eintlik hierdie loflied, om te sê, ons is bly, die Satan is oorwin, en is jammer vir die aarde, wat nog vir kort tyd onder sy woede gaan deurloop. Daar die ding van, daar wacht vir julle land en see elende, omdat die duivel na julle toe gekom het met groot woede. Nou, in die laaste perikoopie, dan van vers 13 af, vriende, sien ons dat hierdie draak, juist vanuit die woede oor hy die stryd verloor het in die hemel, dat hy sê, maar iewers moet hy nou nog een mok maak, en laat my so dink, aan een kind wat moeilikheid soek nie, en dan kry hy ook moeilikheid, en dan gaan soek hy by iemand anders moeilikheid, soos hy historiekie wat vertel van die sienkie wat later op met die hond gaan beklei, want al die ander fights in sy gesin verloor hy. Nou, iets daarvan beleef ek hier, die Satan, hierdie draak, hy kry bloedneus in die hemel, en dan loop hy nou rond, en hy sê, maar iewers moet ek daarom nog steeds my stempel aftrek, en dan begin maak hy oorlog teen die geloofsgemeenskap. So vanuit hierdie woede voer hy dan om die ander nakomelinge van die vrou eintlik een stryd, en die Satan vervolg die geloofsgemeenskap, ons weet ons daarvan nie, maar telkens kan ons weet ook hy moet rekening hou met die feit dat God sorg vir sy kerk, dat God sorg vir sy geloofsgemeenskap, en hierdie sorg van God word so mooi uitgedruk in hierdie visioen met die beeld van die vlerke van die arend wat die vrou vat en in die woestijn indra, die versorging in die woestijn, die aarde wat die waterstroom inslik, wat die draak gebruik, om te probeer om die geloofsgemeenskap by te kom. En op die ouwe end, dan lees ons in vers 18, die draak het op die seestrand gaan staan, en dan gaan ons nou maandag kom by hoofstuk 13. Vriende, in hoofstuk 12 van Openbaring, sien ons dus, dat die stryd teen die geloofsgemeenskap, deur die geslag teen, onverpoos voordeur. Christus het reeds die Satan oorwin.
die oorwinning is klaar. Maar op 'n sekere vlak beleef ons dit al hoe meer, dat ons nog die aanslag van die bose het, dat hy nog, soos wat ons ook moest dit ken, soos 'n brullende leeu rondloop, kyk wie hy kan verslind. Maar dan is het vanoggend vir my weer bevrydend om opnuut te besef, te hoor, dat ons standvastig kan bly, dat ons in die geloof kan bly volhard, dat ons deur Godse genade vasgehou en versorg sal word, dat ons op grond van die getuienis van Jesus Christus kan sê, maar maak nie saak wat die teenkanting is wat ons nou hier beleef nie, het is tydelik, die ewigheid wag vir ons by God, ons Vader. Mag ek en jy vandag leef, met alles wat ons beleef. Ek en 'n ou klasmaat van my gesels donderdagoggend, so 'n bietjie oor die uitdagings van die kerk na COVID, met mense wat net nie meer teruggaan na die eredienste nie, mense wat baie minder dankoffer gee. Ons lees van geweld, ons lees van daai predikant, Dominee Liesel die Jager in Amanzimtoti, wat vermoor is in die week ook. Dan voel het vir ou, jy wil so boosaardig kwaad raak oor hierdie goed. Want dit voel asof die bose oorhand kry. Maar hoor vanmôre weer die woord van die Here wat vir ons sê, die stryd is klaar gewen. Ja, ons verduur pyn, ons verduur teenkanting, ons het hierdie stryd nog steeds, maar Christus het reeds oorwin, en daarin kan ek en jy vashou met ons hele wese. Nee, anders gesê, daarom kan ons weet, God hou ons vas, en ons kan hom vertrou daarvoor. Kom ons sit so, dan bid ons saam. Vader, baie dankie dat ons vanmôre ook opnuut kan weet, weer eens kan hoor, dat u die stryd gewen het, dat die mag van die bose vernietig is, dat u hom op die aarde neergegooi het. En ja, Here, ons weet, ons beleef teenkanting, ons kry swaar, ons beleef nog aanvalle en stryd hier, maar ons weet, dis 'n tyd. Dis 'n tyd wat tot ons moet verduur, want u hou ons in bewaring, u sal ons versorg, en u sal ons ook in die nuwe Jerusalem opneem, waar ons in u ewige teenwoordigheid kan wees. Dankie dat ons daarin kan vashou. Dankie Here Jesus, dat ons kan weet, dat u die oorwinnaar is, die lam wat geslag is, en wat die oorwinning reeds vir ons behaal het. Wees met ons vandag, Here, deur die Gees ook bring ons voor om môre in ons gemeentes, in ons kerke met mekaar te wees, om daar u woord te hoor, saam te aanbid, saam u te loof, en dat ons u koninkryk ook so sal bou. Dit vra ons net in u naam. Amen. Geniet jou Saterdag. Wat jy ook al doen, geniet hom. Môreoggend stuur ek vir jou die skakel uit na ons dienste by Lorraine toe, as jy daarin sou belangstel. Gerard Loubser is by die tradisionele diens aan die woord, ek self is by ons gesinsdiens aan die woord, en dan sien ons mekaar maandagoggend, wanneer ons gesels oor Openbaring 13, die hele stryd oor die dier wat dan nou uit die see uit ook opkom. Geniet daai koffie, mooi loop en 'n lekker naweek verder.